Goeie broer en susters, Woensdagoggend 27 Oktober. Ag, dit is baie lekker om ver oggend mekaar weer te mag groet en dit in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Ons is die hele week besig met die tema van hoop en vir oggend daai Jeremia 29 vers 11, 'n pragtige vers, 'n bekende vers, 'n vers wat ouers dik wil aan hulle kinders gee wat gelowiges aan mekaar gee om mekaar in die hoop op te beër en te dra. Die teks lees as volg, vers 11, hoofstuk 39 uit die profeteboek van Jeremia. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Nou geliefdes, dis kosbaar. En ongelukkig is dit so dat baie mense wat hierdie teks lees en wat die teks as 'n stuk seën van iemand anders ontvang, het onmiddellik in hulle eie gemoed die belewenis dat miskien is dit waar vir ander mense, maar dit voel nie of dit waar is vir my nie. Want my lewe voel asof hy buite beheer is. Dit voel vir my of dit net vol teespoot is en of die voorspoet maar min is en dit voel of die toekoms neer regte verwagting nou nie. En dit voel asof hierdie belofte wat die Here maak, dalk op hierdie oomblik in my lewe nie reg van toepassing is nie. En dit maak dat baie mense hulle hoop eintlik ja, verloor of dat die bose hulle omstandighede gebruik om hulle hoop in die Here in sekerheid te verdoof. Maar geliefdes wat baie belangrik is is dat 'n mens die voorafgaande teks lees vers 10 want uh, dan lees ons die die hele vers eintlik in konteks want voordat die Here sê ek weet wat ek vir julle beplan voorspoed en idee spoed nie moet ons eers vers 10 lees luister wat sê vers 10 so sê die Here oor presies 70 jaar sal ek Babel straf en julle onder my sorg neem en dan sal ek my beloftes nakom om julle hier na Jeruselem toe terug te bring ek weet wat ek vir julle beplan sê die Here voorspoed en die teespoed nie ek wil vir julle toekoms gee vir vragting geliefdes sienie wat staan in die voorste gedeelte die voorste teks vers 10 70 jaar sal hulle moet wag hulle word eers in ballingskap weggevoer hulle word eintlik eers gevangene Balanga. Alaa word blootgestel aan 70 jaar se swaar kry, sy misoedigheid. Sy nie altyd die maklikste omstandighede nie. En daarna sê die teks: Ek beplan voorspoed en die teeskoot nie. Ons tyd en die Here se tyd snelheid dieselfde nie. En partykeer stel die Here ons juis bloot aan moeilike omstandighede want hy ken die groter prentjie en hy weet dat in moeilike omstandighede ons ook in ons geloof groei en dat hy ons vorm soos klei in die hand van die pottebakker en dat dit vir, vir ons baie keer net nodig is om aan 'n belofte vas te hou en te weet dat daai belofte nie onmiddellik gerealiseer nie. Dis nie vermoorde of oormorde eers bedoel nie, maar dat die uiteinde altyd in God se hande is en die uiteinde is hoop voorspoed en nie teespoed nie. Broers en susters, moet dit ons nie moedeloos raak nie. Moenie dat wanneer dit voel asof mense bid en vra en smeek en daar nie uitkomste kom, die Here ons vergeet het en dat ons in die hoop moedeloos raak nie, nie alspaa halwe. Partykeers vat dit lank. Maar die uiteinde bly God se hart van liefde voorspoed en die teespoed nie 'n ware toekoms mag ek en ek daarin vashou mag ons waarlik ons hand neer se hand vat sit en beleef alsou dit self 70 jaar bees god se hart spreek van liefde en hy beplan waarlik voorspoed en die teespoed nie mag ons in hierdie hoop mekaar versterk in Jesus se naam amen